Baie goeie môre aan elkeen van u op hierdie Sondag. Mag die Here werklik vir u ook deur sy woord en sy gees versterk. Mag ons uit die woord nuwe dinge leer, oud geskryf, baie jare terug geskryf. Ons het dit al baie keer gelees, maar die woord van die Here is lewend en kragtig en mag dit ook vanmôre vir u so wees, elkeen van u daar waar u na hierdie diens luister of kyk. Ek wil daarom net so op 'n persoonlike vlak sê, ek mis elkeen van u. Ek mis hier in die kerk. Ek en Suzette wat gisteraand net gesels om te sê, die Sondag bly die Sondag omdat dit die dag van die Here is. Maar dit voel maar net nie dieselfde omdat ons so op 'n Sondag so in 'n leë kerk is nie. Ons verlang na julle en sien uit om almal gou-gou weer op 'n Sondagmôre hier terug in die kerk te hê. So 'n klompie afkondigings. Die Bybelstudie begin môre aand op YouTube, nog nie hier by die kerk nie, so die van die wat inskakel op die Bybelstudie op hierdie gewone kanaal wat u nou op die erediens inskakel, u klik maar net weer op hom môre aand en dan 6:00 begin ons uitsaai. Ek gaan uitsaai daar van die huis af, so die Bybelstudie môre aand 6:00 op YouTube. Dan ons werkende jong mense, ons begin Dinsdag aand 7:00 hier by die kerk, daar by die Lapa waar ons altyd by mekaar kom, al die werkende jong mense Dinsdag aand 7:00 hier by die kerk. Dan ons verbondsonderrig. Ek hoop dat u kerkraadslede reeds vir u gekontak het. As hulle nog nie vir jou geskakel het nie, bel asseblief dan vir hulle. Hulle sukkel dalk om vir jou in die hande te kry. Al die kinders wat in die verbondsonderrig is in die sonnaarskool is van graad 1 tot graad 10. U kerkraadslid het u al gekontak of dalk sal hulle u nog kontak. Hulle moet u kinders se boeke by die kerk kry en dit by u afgee. So as hulle al vir u gekontak het, dan vermoed ek is daar reeds 'n reëling om die boeke by jou te kry. As u kerkraadslid u nog nie gekontak het nie, skakel asseblief vir hulle en maak net reëlings om u kinders se boeke by u te kry. So hierdie eerskomende Sondag sou die eerste Sondag wees na die skole begin het, die skole sou ons hierdie woensdag die 27ste begin het, en dis nou bietjie uitgestel, maar ons begin met ons sonnaarskool verbondsonderrig, dan amptelik vandag met die uitdeel van die boeke, soos wat dit sou gewees het, en dan vir eerste sonderdag in februari, is dan ons eerste les. Ek gaan ook met my kinders kontak wat in die finale jaarsklas is, ons begin met 'n kontakklas asseblief. Eerskomende Sondag, ouers, sal jy asseblief die kinders 10:00 aflaai hier by die kerk. Ons begin dan 10:00 en jy kan hulle weer so kwart voor 11 kan jy hulle weer kom haal. 20:40, kwart voor 11 kan jy hulle weer kom haal asseblief. Die plaasouers, die van die wat bietjie ver is, ons Jacobsdal ouers, ek sal met jy persoonlik kontak as ek net weer 'n telefoon het. Dan sal ek met julle kontak maak en sal ons reëlings maak oor daardie kinders en hoe julle gaan inskakel. Maar die finale jaarsklas, sonndagmôre hier by die kerk om 10:00. Ek sal julle kontak, julle is reeds op 'n groep. Die fokus op die woordweek wat op die kalender geadverteer word of geplaas is, ons stel dit uit. Ek wil graag hê dat dit ook 'n kontakgeleentheid is of sal wees so 'n bietjie later in die jaar. Ons sal dan sien hoe die jaar en die kalender ontvou. Fokus op die woordweek, so 'n bietjie uitgesteld, onbepaald op hierdie stadium. Dieselfde met ons jeugkamp, ons laerskool verbondsonderrigkamp van die 19de tot die 21ste Februarie, ook uitgestel tot latere datum, wanneer ons meer seker is oor datums. Dieselfde met die bazaar, ons sal dit op hoogte hou. Uitgestel, nie meer die tweede naweek in Maart nie. Dan by ons siek lidmate of ons lidmate in die hospitale, ons dink steeds aan Andrei Stols, om Sarlind aan die linkie daar in die aftreeoord, en dan in die hospitaal is oom Jan Roos, Tinus Rabe is in Bloemfontein hospitaal vir toetse, en Kobus van Eden senior hier in Gariep hospitaal ook vir toetse. Ons dink aan elkeen van julle, baie sterkte, seën, hoop dat dit sommer gou-gou beter gaan. En dan tannie Bet Skooman herstel by die huis en tannie Tilly Kreer ontvang ook steeds behandeling, sterkte ook vir tannie Tilly. Spesiale dink ook aan die ouens daar in die Karoo. Ek dink baie van julle het reeds kennis geneem. Ek het so 'n bietjie gaan kuier daar, ek en Henny Brits daar van Griekwastad, en hier oor die naweek
het Skalk Fourie en sy neef, het ook een bietjie gaan kuier daar in die Karoo, daar by die ouwens by wie dit baie droog is, en wat baie zwaar kry, so ons het so bietjie voer weggeneem, en vraag die voorbereiding steeds, en mens kan amper nie dink, terwijl het so lekker nat is hier by ons, en so baie reenval, dat het daar nog plekke in die land is wat droog is nie, maar daar is plekke wat nou vir 7, 8 jaar nog nie reen gehad het nie, daar groei nie een krieseltjie groenigheid nie, ek het dit met my eie oog gesien, kom ons bid steeds dat die Here daar ook sal uitkoms gee. En dan is daar ook een klompie predikante wat siek is, groot vriend van my, Prof. Alwyn Swanepoel is in ICU met COVID-19, Dominee Johan Gericke daar van Potchefstroom is in die hospitaal met COVID-19, aan elkeen van u geliefdes ook, ons bid vir hulle baie sterkte en seën. Ons bid dat die Here regtig sy uitkoms sal gee. Dan ons verjaarsdag, bietjie op een vrolijke noot vir februari, ons lidmate ouder is 60, die 1 februari, Maureen Faber, die 2 Christa Skerman en Tersia Burger, die 3 Joey Estreisen, die 5 Manus van de Merwe, 6 Hantie Harmse, 7 Daleen Kriek en Letty Becker, die 8 Paul Harmse, 10 Alet Dupree, 11 Gerard Buys, 14 Petro van Skalkwyk, 15 Marina Skols, 21 Theo Skerman, 26 Martie van der Gryp en die 29ste Piet Kalitz. Baie geluk aan elkeen van u met die verjaarsdag hier in februari. Soos wat daar berge rondom Jerusalem is, soos die Here rondom en by elkeen wat om lief het, wat om dien en om vrees. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtvolle werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons loflied is vanochtend uit Psalm 100. Ek lees vir ons Psalm 100. Een psalm by die lofoffer, juig voor die Here o ganse aarde, dien die Here met blijdskap, kom voor sy aangezig met gejubel, erken dat die Here God is, hy het ons gemaakt en ons is syne, sy volk en die skape van sy weide, gaan sy poorte in met lof, sy voorhoewe met lofgesang, loof om, prys sy naam, want die Here is goed, sy goedertierenheid is tot in ewigheid, en sy trou van geslag tot geslag. Ons skriflesing is vanochtend uit 1 Samuel 19. 1 Samuel 19. Ek verwys u ook na 1 Samuel 18, Jy kan by die huis een bykie uit 1 Samuel 18 gaan lees, ek gaan vanmorgen net verwys daarna, dit is eintlik goed om 1 Samuel 18 saam met hoofstuk 19 te lees, en mense het so bykie meer achtergrond en bykie meer verstaan van dit wat hier in 1, askie sê Samuel, 1 Konings, askie Johan, Wian, dankie vir julle, Derek, daar achter by die tank en die kameras vanmorgen, 1 Konings 19, verskoning aan u ook daar by die huis, ons skriflesing uit 1 Konings 19, en dan is dit goed om te lees uit 1 Konings 18, as agtergrond vir die tekstgedeelte vanmorgen. Ek gaan kortliks daarna verwys, maar u kan in die stilte tyd so bykie gaan lees in 1 Konings 18. Ons gaan vanmorgen ook saam luister na die geloofsbelijdenis en terwijl jy luister, wil ek vraag dat daar waar jy by die huis is, terwijl jy die woorde lees, Wian gaan hulle vir ons daar op die skerm sit, lees dit saam en bedoel dit as een belijdenis in jou hart. Jy gaan sien die woorde begin met ek glo, dis een belijdenis, dis nie een gebed nie, jy hoef nie jou oë toe te maak nie, jy kan as jy wil, maar jy hoef nie, dis nie een gebed nie, dis een belijdenis wat ons aflê. Wanneer iemand vir jou vraag oor jou geloof, dan kan jy vir hulle sê, dit is wat ek glo.
En as hulle vir jou sê, ja, maar dis oud, ons ken dit allemaal, dan sê jy, maar dis wat ek glo, dis wat ons kerk bely, die skrif, die hele skrif, niks anders, meer of minder is die skrif nie, die geloofsbelijdenis is net so opsomming van dit wat ons glo oor God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, en dan so klein bykie oor die vergeving van ons sondes, en wat daarop volg. So, jy bely saam met my, elkeen daar waar jy sit in jou huis, of dalk saam met familie en vriende. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het. Onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die levende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons bring aan U vanmôre die lof en die eer en die aanbidding, want U is waardig. U is die Skepper. U is die onderhouer. U is die voorsiener. U is die Almagtige, die Alwetende, die Alwyse, die Alomteenwoordige. Ons aanbid U. Ons bring aan U vanmôre ons lofliedere, of ons dit vanmôre saam lees uit die psalms, en of ons dit saam sing, dit is 'n loflied aan U. Ons bring aan U ons aanbidding, wanneer ons voor U buig in ons gebedstyd. Ons buig voor U in gehoorsaamheid en nederigheid, wanneer ons ons Bybels oopmaak en bid en pleit by U. Here, leer ons deur U Gees. Maak ons ontvanklik vir U woord. Help ons om te verstaan wat U sê, om te hoor wat U sê, en dan uiteindelik, wanneer ons hier uitgaan, om dit te gaan lewe en dit te gaan doen. Here, ons het vanmôre 'n lang lysie van siekes hier by ons in die gemeente, ons kennisse, predikante in ons kerkverband. Ons bid dat U elkeen wat siek is en wat swak is en nie lekker voel nie, dat U elkeen in die arms van liefde sal toevou. En Here, ook hulle geliefdes, wanneer hulle nie in hospitaal by die siekes kan wees nie, wanneer hulle nie daar kan wees om 'n hand vas te hou en te kan bystaan nie, dat U hulle ook by die huis sal troos en vertroos en bemoedig, en dat die een wat in die hospitaal is en die een wat buite die hospitaal is, nie een van hulle twee eensaam sal wees nie, omdat hulle sal weet dat U by hulle is. Here, dat ons ook die sekerheid sal hê met ons verstand en met ons emosies en met ons geloof, dat waar ons in U hande is, ons op die beste plek is. Here, ons bid vir die tyd waarbinne ons is, en ons verlang om in die kerk te wees, ons verlang daarna om as gelowiges saam hier te aanbid en saam te sing. Here, dankie dat ons kan weet dat U altyd in beheer is van tyd en van ewigheid. En so bid ons dat U, Here, dit vir ons gou sal gee, dat ons weer by mekaar kan wees, en U saam in gees en in waarheid kan dien en aanbid. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Nou 1 Konings 18, die gedeelte wat vooraf gaan, seker een van die meer bekende gedeeltes in die Bybel, dit is waar dit droog was en die Here vir Elia roep om daar op Karmelberg die koning, koning Agab en al sy Baal profete en Asherah profete uit te daag om te wys dat die Here God is. En dan onthou jy, dis waar die bulle geslag word en dan moet hierdie
afgodsprofete pleit dat hulle gode uit die hemel uit met vuur die offer sal verbrand, en dan gebeur daar natuurlijk niks. En dan uiteindelijk wanneer Elia bid, en dan antwoord die Here met vuur, en dan nie net om die offer te verteer nie, maar die offeraltaar en al die water wat Elia op die altaar uitgegooi het, op die offer uitgegooi. Dis alles in 1 Konings 18, dis een geweldige wonderlijke hoofstuk, dis amper een hoogtepunt in die Bybelse boodskap, hier waar die Here openbaar en waar hy sy profeet Elia gebruik, Elia wat in, vanuit menselijke perspectief zeker een van die grootste profete was wat ons geken het, of wat ons ken vanuit die Bybel. En kan jy nou op stuk 18 toe gaan, kan ons dit doen? Die hoogtepunt vir my dan in 1 Konings 18 is waar die Here homself openbaar het vers 39 en hierdie vuur met vuur geantwoord het en alles verteer het. Dan vers 39, toe die hele volk dit sien, het hulle op hulle knieën geval en uitgeroep, die Here is God, die Here is God. Hierop sê Elia vir hulle, gryp die profete van Baal, nie een van hulle mag wegkom nie. Toe die volk hulle gegryp het, het Elia die profete laat afbring, na Kison spruit toe, en daar het hy hulle doodgemaak. En dan die laaste vers in hoofstuk 18, vers 46, die mag van die Here het vir Elia in besit geneem, en hy het sy mantel opgebind en voor Agab se wa uitgehardloop, tot waar die pad uitgedraai na Jezreel toe. En dan reen dit, en die Here het wonderlijke reen gegee, het geantwoord. En dan kry ons hoofstuk 19, wat vir myself seker een van die hartseerste verhale in die Bybel is. Kom ons lees dit, 1 Konings 19. Dis nou direct na hierdie gebeure op Karmelberg, die koning Agab, hy volg nie die Here nie, slechte koning. Agab het vir Isebel, sy vrou, vertel wat Elia alles gedoen het, ook dat hy al die profete om die lewe gebring het. Toe het Isebel 'n boodskapper na Elia toe gestuur om vir hom te sê, mag die gode my om die lewe bring, as ek nie môre teen hierdie tyd met jou gemaak het, soos jy met die profete nie. En nou wil ek vir 'n oomblik staan, en vir die vraag, hoe dink u sou Elia nou reageer? Hy het nou al hierdie wonderlike goed gesien gebeur op Karmelberg, en die Here wat wys dat hy God is, en hy het al hierdie afgodsprofete laat doodmaak, en het die Here aangeroep, en die Here het reën gegee, en die Here het mag geneem oor Elia, en hy het hom opgetel, dat hy voor die waanperde van die koning kon uithardloop. Elia hardloop vinniger as die waanperde teen daai berg af. En hy was so bewus van die teenwoordigheid van die Here. Hoe sou Elia optree? Wat dink jy, toe hierdie koningin Isebel hom nou dreig, mag die gode my doodmaak as ek jou nie doodmaak nie. Wat sou Elia nou vir haar antwoord? Wat sou hy doen? Vers 3. Elia het bang geword en terwille van sy lewe gevlug. Toe hy by Berseba in Juda kom, het hy sy slaaf daar agterlaat. Hy self het egter 'n dagreis ver die woestyn ingegaan. Daar het hy onder 'n besembos gaan sit en gewens, hy gaan dood. Hy het gesê, nou is dit genoeg, Here. Neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. Toe gaan hy lê en hy het daar onder die besembos aan die slaap geraak. Toe hy hom weer kom kry, skud 'n engel aan hom en sê, word wakker, eet. Toe hy opkyk, sien hy by sy kop roosterkoek wat op warm klippe gebak is en 'n kruik water. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Die engel het 'n tweede keer aan hom geskud en gesê, word wakker, eet, anders sal die pad vir jou te lank word. Toe staan hy op en hy eet, en deur die krag van die kos kon hy 40 dae en 40 nagte lank loop tot by Horeb, die berg van God. Hy het in 'n grot ingegaan en die nacht daar deurgebring. Toe het die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Hy antwoord toe,
ek het my met hart en siel gewy aan u saak, Here, almagtige God. Die Israeliete het die verbond met u verbreek. Hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek alleen het oorgebly. En hulle soek my om my ook om die lewe te bring. Maar die Here sê vir hom, kom uit en gaan staan op die berg voor my, die Here. Ek wil verbygaan. Skielik was daar 'n baie sterk wind wat die berg stikkend geruk en die rotse gebreek het voor die Here. Maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in die windstilte. Toe Elia dit hoor, het hy sy gesig met sy mantel toegemaak en by die bek van die grot gaan staan. Toe hoor hy 'n stem wat vir hom sê, "Wat maak jy hier, Elia?" Hy het geantwoord, "Ek het my met hart en siel gewy aan u saak, Here Almagtige God. Die Israeliete het die verbond met u verbreek. Hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek het oorgebly en hulle soek my om my ook om die lewe te bring." Maar die Here sê vir hom, "Draai in jou spore om na die Damaskus woestyn toe. En as jy daar aangekom het, moet jy vir Gasael salf tot koning van Aram. Jy moet ook vir Jehu, seun van Nimsi, salf tot koning van Israel en vir Elisa, seun van Safat uit Abel Mehola, moet jy salf tot profeet om jou op te volg. Dan sal dit so wees. Wie Gasael se swaard vryspring, Jehu sal hom doodmaak. Wie Jehu se swaard vryspring, Elisa sal hom doodmaak. Maar ek sal in Israel die 7000 laat oorbly wat nie die Baalbeeld aanbid het nie." Net tot sover ons skriflesing vanoggend. 'N langerige teksgedeelte, maar 'n verhaal wat ek glo wat met ons moet spreek uit die woord van die Here. Die hele verhaal wil ek graag met u deel. En ek verwys u nou na 1 Konings 18 en 19. Gaan lees dit gerus weer. En as jy dalk 'n paar aantekeninge maak uit vanmôre se diens, mag jy dit ook opvolg uit hierdie teksgedeelte. Die hartseer gedeelte van hierdie verhaal, toe koning Agab by die huis kom en vir sy vrou koningin Isebel vertel wat die Here gedoen het, is sy woedend. En dan reageer sy in sy woede en sy sê, "Daai profeet van God sal doodgemaak word. Stuur boodskappers na Elia, toe ek gaan met jou doen wat jy met my afgodsprofete gedoen het. Ek het aan u die vraag gevra in die teksgedeelte, wat dink u sou Elia doen? Ek het verwag dat Elia onbevrees sou wees. Elia wat die teenwoordigheid van die lewende God geken het en dit gesien het en teenwoordig was waar die Here uit die hemel uit geantwoord het en hierdie offers opgeneem het met die vuur in die hemel in, waar die Here hom die mag gegee het om sy boodskap te verkondig, wie glo dat die Here God is, kom staan by my, en die volk reageer, en die volk glo. Die wat op die berg gaan en bid, en dan 7 keer bid en uiteindelik die bekende verhaal, 'n wolkie so groot soos 'n man se hand sien, en dan storm hy na die koning toe en sê, "Nou moet jy van hierdie berg afkom, nou moet jy maak dat jy by die huis kom, want groot reën is op pad." En die reën wat val. Mens sou verwag dat hierdie Elia wat die teenwoordigheid van God gesien het, onbevrees sou wees wanneer Isebel hom dreig. En tog is dit hierdie hartseer verhaal, as ons na Elia kyk, word hy bang. Hier is so 'n klomp negatiewe dinge wat hy doen, hy word bang en hy vlug en hy bejammer homself, hy wens dat hy eerder dood was. En dan wanneer die Here met hom praat, dan is dit amper asof hy teen die Here rebelleer.
19 vers 4. Hij zelf het echter de dagreis ver die woestijn ingegaan, daar het hij onder een besembos gaan sit en gewens hy gaan dood. Hij het gesê, nou is dit genoeg, Heere, neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. Luister weer na hierdie vier negatieve goed. Hy word bang, hy vlug, hy bejammer homself, met hart en siel het ek my in u gewy, en het was nie genoeg nie, en kyk hoe swaar gaan het my, kyk hoe sleg gaan het met my, ek is niks beter as enig iemand anders nie, ek wens ek kan doodgaan, hy lê daar onder een bos en bejammer homself, en dan wanneer die Here met hom praat, dan rebelleer hy. Dit help toch niks om tot God te bid nie, dit help toch niks om die Here te aanbid nie, dit help toch niks dat God homself gewys is God nie, kyk hoe gaan het, nou wil hulle my nog doodmaak ook, shame, arme ek, jy onthou mos my, ou kinderruimpie, nobody loves me, everybody hates me, I'm gonna eat some worms, dis hoe Elia klink, niemand is lief vir my nie, niemand gee om nie, selfs die Here het my vergeet, wat help het ek bid, dit help nie ek bid nie, wat help het, ek het nou gesien dat die Here God is, kyk hoe sleg gaan het met my, die koningin wil my doodmaak, ek voel so alleen, kom ons pas het een bykie toe op ons levens, soos Elia ken ek en jy ook die levende God, eindelijk ken ek en jy nog meer van wie God is as wat Elia geken het. Ons ken die verhaal verder. Ons ken die verhaal waar God homself meer openbaar het in sy persoon, in Jesus Christus. Baie groter en meer as die wonder wat op Karmel gebeur het. Groter is die wonderwerk van die vuur uit die hemel wat die offers opgeneem het. Godse seun, sy eie seun, wat homself op daar die altaar van die kruis kom neersit. Wie God laat sterf, God wat hierdie offer aanneem, sodat ek en jy vrygespreek kan word, en dan die Here wat sê, glo jy dat ek God is? Glo jy dat ek jou lief het, soos vir daardie volk op Karmel, ek en jy wat die kruis sien, die wonder van die kruis, die wonder van een leeg graf, een opgestane Here, die hemelvaart, die belofte dat hy ons kom haal, die belofte dat hy sy gees in ons uitgestort het, en dat hy elke dag by ons is, ek en jy het het, ons het nog meer as wat Elia gehad het. En wat denk jy sou die verwagting oor my en jou wees? Ek en jy was so teleergesteld oor Elia. Elia het die openbaring van God uit die hemel gesien. Hy het die teenwoordigheid van God gesien op Karmel. En toch is hy bang en hy vlug en hy bejammer homself en hy rebelleer teen God. Wat denk jy sou die verwagting oor my en jou wees? Ons het die gekruisigde Christus gesien. Die Seun van God wat sy lewe vir ons afgelê het. Ek en jy sien die leë graf. Ek en jy glo in die opstanding en die wederkoms. Wat denk jy sou die verwagting oor my en jou wees? Hoe moet ons optree in die aangesig van gevaar en probleme en krisisse en siektes en peste en hospitalisasie en finansies en strenger belastingaankondiging en al hierdie goed wat rondom ons gebeur? Hoe denk jy sou die verwagting, en ek wil vanmorgen sê Godse verwagting, oor my en jou wees? Ek het aan drie woorde gedink. Onverskrokke. Volmoed, of moedvol. Hoopvol. En die derde een, onbevrees. Kom ons sê dan liever drie begrip. Onverskrokke, volmoed,
onbevrees. Dis hoe ek dink die Here wil hê ons moet wees. Ek en jy wat die teenwoordigheid van God ken, ons wat die openbaring van God gesien het. En toch, as ons na die mensdom van vandag kyk, en kom ons praat specifiek met die Christendom, die kerk en die gelowiges, dan lyk ons te veel vir my soos Elia. Ons word die hele tyd bang, kan ek dit anders stel, dit lyk vir my ons is die hele tyd bang. Wat is volgende? Wat gaan met ons gebeur? Hoe lang nog? Wat nou? Wat gaan van my word? Ek het nie meer planne nie. Ons word nie net bang nie, ons is bang. Voor die geringste probleme verloor ons moed. Ons bejammer onsself. Ons lyk soos Elia wat daar onder die besembos lê. Hoe baie keer moet ons hoor wanneer iemand sê, ek wil nie meer lewe nie. Dit sou vir my beter wees om dood te wees. Ek kan nie meer nie. Ek is moeg. Ek is lewensmoeg. Ek hardloop sommer weg. Ek wens, ek kan net op 'n ander planeet wees. Ek wens, ek kan net in 'n ander kontinent wees. Ek wil nie hier wees nie. En dan dieselfde jammering, niemand gee om nie. Ek voel so alleen. En dan sien ons 'n wonderwerk wat in Elia se lewe gebeur. Die Here vergeet nie van Elia nie. Daar onder die besembos gaan al die Here om. En die Here stuur sy engel om Elia te gaan versterk, om vir hom kos te gee, vir hom water te gee. En hy skud daar aan hom en hy gee vir hom hierdie kos en dan wil hy draai Elia sy rug op hierdie engel. Hy draai sy sy en hy raak weer aan die slaap. Hy wil nie meer lewe nie. Hy wil nie meer daar wees. Sy moedeloosheid, sy magteloosheid, sy alleenheid, sy eensaamheid, sy selfbejammering het van hom oorgeneem. Ek wil nie meer hier wees nie. En hy draai om sy sy om nog 'n bietjie te lê. Wil nie hoor nie. Wil nie sien. En dan sê die engel vir hom, eet nog. Jy moet krag hê, want die Here roep jou. Die Here kom maak weer bemoeienis met Elia en hy roep hom. Hy sê, kom, ek gaan jou op 'n ander berg sien. Kom Horeb toe, ek wil daar met jou praat. Die berg van die Here, Horeb, ek wil daar met jou praat. En op die berg, vernag hy daar die nag in die grot en dan die volgende môre kom die Here na hom toe en die Here praat met hom. Die Here sê vir hom, Elia, wat maak jy hier? En toe ek met hierdie gedeelte besig was en het voel amper vir my, ek kan elke jaar oor hierdie gedeelte preek, het spreek my elke keer so aan, ook niet aan, want ek ontdek hier iets niets. Ek ontdek hier iets niets in hierdie vraag van die Here aan Elia, wat maak jy hier? Vroeger het ek net gefokus dat die Here met Elia praat, hoekom is jy hier op die berg? Wat maak jy hier? Hoekom het jy gekom? Maar ek ontdek iets anders in hierdie vraag. Wat maak jy hier? Amper iets van, hoe het jy op hierdie plek in jou lewe gekom? Hoe het jy op hierdie emosionele laagtepunt gekom? Hoe het jy man van God op hierdie plek van selfbejammering en moedeloosheid gekom? Want dit kan ek aflei uit Elia se antwoord. Vers 9 geantwoord met die vraag. Die Here het na hom gekom en van hom gesê, wat maak jy hier, Elia? En kyk nou hierdie selfbejammerende antwoord van Elia. Hy, Elia antwoord toe, ek het my met hart en siel gewy aan u saak, Here Almagtige God. Die Israeliete het hulle verbond met u verbreek. Hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek alleen het oorgebly en hulle soek my om my ook om die lewe te bring. Elia, hoe beland jy op 'n plek soos hierdie, so negatief, so alleen, so verlate, so emosioneel uitgeput, so stikkend van binne af, so in selfbejammering? Elia, hoe kom jy hier?
En dan het Elia baie logische antwoord. Here, u weet mos hoe gaan het met mij. Ek het my hele lewe aan u gewy, met hart en siel was ek nog altyd gehoorsaam. En die volk het die altare afgebreek, die volk het opgehou om u te aanbid, net ek alleen het oorgebly. Hoe moet ek nou voel, Here? My hele lewe lang stry ek alleen, worstel ek alleen, veg ek alleen, niemand help my nie, niemand is saam met my in hierdie situasie nie. En behalwe dat ek alleen oorgebly het, hierdie aaklige koningin nog een boodskap gestuur, ek gaan jou doodmaak. Kom ons pas dit bietjie in ons levens toe. Hoe het jy beland waar jy nou is? En nou praat ons spesifiek op daardie plek van emotionele uitputting. Op daardie plek van, ek wil nie meer nie, ek kan nie meer nie, ek weet nie meer waar na toe nie, ek lê onder die besembos van die lewe, ek is op die plek van moed opgee, ek wil vlug, ek wil hardloop. Maak nie saak wat jou omstandighede is en hoe jy daar gekom het nie. Die Here vra vanmôre vir jou, hoe het jy hier gekom? Wat maak jy op hierdie laagtepunt plek van jou lewe? Wat maak jy onder hierdie besembos? En ek is seker jy het 'n antwoord. Here, my liggaam wil nie herstel nie. Here, my geld is op. Here, ek probeer en ek probeer en ek probeer en ek kry nie 'n werk en ek kry nie 'n beter een. Here, kyk na ons landse omstandighede. Here, as dit nie doodgaan van die droogte nie, dan versuip alles van die water. Die lucern kan nie gesny word. Die gars kan nie van die land afkom nie. Die milies verdrink op die land. Here, dis droog, 7 jaar lang. Here, my kinders is rebels. Here, my kinders het van my vergeet. Here, my ouers dien u nie. Here, in my huis is ek alleen. Daar's niemand wat saam met my die Here dien nie. Almal in hierdie huis mors net. Hulle sit nie die ligte af nie. Hulle spaar nie die krag nie. Hulle gebruik nie die water spaarsaam nie. Ek moet praat en praat en praat en praat en ek weet wat in my bankrekening aangaan en die kinders help nie. Niemand verstaan nie. Niemand hoor nie. Hulle dink geld groei op my rug. Ek is alleen in hierdie stryd. Here, ek kan nie meer in hierdie land nie. Ek kan nie meer op hierdie plaas nie. Ek kan nie meer by hierdie werk nie. Miskien wil jy oor die CBL sê, die werkgewer wil jou dalk nie doodmaak nie, maar wil jou uitroei. Kritiseer jou die hele dag, soek die hele dag fout, probeer van jou ontsla raak. Here, ek kan maar onder hierdie besembos lê. Ek mag maar, want ek het probeer en probeer en probeer en nou kan ek nie meer nie. Nou wil ek nie eers meer weghardloop nie, nou wil ek sommer net doodgaan. En dis so antwoord die Here vir Elia, 1 Konings 19 vers 11. Net na hierdie swane sang van hom, van hoe dit met hom gaan, klaaglied. Vers 11, maar die Here sê vir hom, kom uit, gaan staan op die berg voor my, die Here, ek wil verbygaan. Skielik was daar 'n baie sterk wind, wat die berg stikkend geruk en die rotse gebreek het voor die Here, maar in die wind was die Here nie.
Na die wind was daar een aardbeving, maar in die aardbeving was die Heere nie. En na die aardbeving was daar een vuur, maar in die vuur was die Heere nie. Na die vuur was daar fluistering in die windstilte. In die stilte. Toe Elia dit hoor, het hy sy gezicht met sy mantel toegemaak, by die bek van die grot gaan staan, en dan gebeur dieselfde, die Heere wat vir hom sê, Elia, ek is die Heere. Jy ken my. Jy ken my teenwoordigheid. Jy sien op hierdie berg, antwoord die Heere om nie, weer met hierdie grootse bewys van sy krag en sy mag, soos op die Karmelberg, met die opneem van daar die offers met vuur nie. Die Heere breek nie die rotse voor sy almag uit nie. Die Heere antwoord nie met die stormwind en met die aardbeving en met vuur nie. Die Heere antwoord Elia met sy eie teenwoordigheid in die stilte van die aanskemering, van die stilte, stil liggie wat net verby beweeg het, God wat net fluister. Ek denk dit is waarom ons dit stilte tyd noem. Om tyd in die teenwoordigheid van die levende God te spandeer. Daar waar daar nie die gedruis van watermassa's hoef te wees nie, en nie die val van rotse hoef te wees nie, en die aardbeving en die vuur en die stormwind. Daar waar daar nie 500 of 700 gemeentelede saam met jou hoef te sing nie, jy met die teenwoordigheid van die levende God kan ken, daar waar jy in die stilte van die aanskemering, of in die vroege ochendstilte, in jou studeerkamer, of by jou eetkamertafel, of daar op jou knie by jou bed, daar waar jy die teenwoordigheid van God soek, daar moet jy weet, God is by jou. Jy hoef nie op 'n emosionele hoogtepunt gevat te word op Karmelberg, waar die menigte skree, die Heere is God, en waar die vuur uit die hemel uitkom nie, maar daar in jou stilte tyd, daar in jou alleen tyd. Want jy sien, wanneer ons in die menigtes is, dan help hulle baie keer ons emosie om op te kom, en is wonderlik en is goed, maar jy moet die teenwoordigheid van God ken, omdat hy by jou is. Die Heere antwoord Elia met sy teenwoordigheid. En wanneer die Heere by jou is, dan kan jy nie bang wees nie. Jy kan nie alleen wees nie. Al is jy die enigste mens in 100 vierkante kilometer rondom jou. Jy kan nie alleen wees wanneer God by jou is nie. Wanneer die Heere by jou is, dan kan jy nie selfbejammerend wees nie. Jy kan nie moed opgee nie. Jy kan nie wil doodgaan nie. Jy kan nie onder 'n bos wil lê nie. Jy sal nie wil vlug nie. Jy sien, die Heere was nog die hele tyd by Moses, maar Moses, as Moses, Christus, Elia, die Heere was nog die hele tyd by Elia, maar Elia was in sy hart nie by die Heere nie. Die Heere wys sy teenwoordigheid vir Elia op Karmelberg, die grootheid van God, die oorwinning oor al die Baal profete, geen vrees vir die koning nie. En wanneer een vrou omdreig, dan verval hy in alleenheid en selfbejammering, en hy wil nie meer lewe nie, want hy sien Elia, vergeet dat God by hom is. Elia vergeet dat God by hom is. Dis nie dat die Heere nie by hom was nie, die Heere is daar, maar Elia vergeet het. Elia wil net die groote sien, die spectacular sien, hy wil die bewyse sien, en wanneer hy alleen is, en die vrou bedreig hom, dan vergeet hy wie God is en hy verval in sy selfbejammering. Liewe gelowige, ek wil jou vanmôre oproep, gaan sit in die skadu van die kruis en nie
in die skadu van 'n besembos nie. Ek en jy wil te veel kere die stormwind en die aardbewing en die vuur sien. Ons sê, ons kan nie wag dat die Here homself openbaar nie. Ons wil die wederkoms sien, ons wil die wonderwerke sien, ons wil die mag van God sien, ons wil die openbaring van die mag van God sien, soos ons dink dit moet wees. En wanneer dit nie gebeur, soos ons dink dit moet wees nie, word ons moedeloos. Ons wil hê die Here moet regerders en regerings van die aarde afvee. Terwyl die Here met ons in sy teenwoordigheid wil praat. Jou volk Israel het 'n Messias verwag, en hulle was so opgewonde toe, hulle begin hoor van die Here Jesus, want hulle het gesê, hierdie Messias gaan die Romeinse juk van ons afgooi, en die gewone Joodse bevolking het gesê, hy gaan die juk van die Fariseërs en die skrifgeleerdes van ons afgooi, en hy gaan ons vry maak, hy gaan vir ons kos maak en die brood vermeerder, water uit die rots, ons gaan nie hoef te werk nie, ons gaan vry wees van die oorheersers, en wanneer hulle ons dood maak, dan gaan hy ons lewendig maak, soos hy Lazarus lewendig gemaak het. En met mag wil hulle hom kroon tot 'n aardse koning, wat hierdie aardse jukke van hulle moet afgooi. En al wat die Here Jesus wil doen, is dat hulle moet besef dat hy God is. Dat hy God by hulle is, en hulle mis dit die hele tyd. Hulle mis dit die hele tyd. Sy eie disippels wil magsposities hê. Kan ek in die nuwe koninkryk aan die linker en die regterhand vra Jakobus en Johannes. Hulle verwag 'n aardse koninkryk, hulle verwag 'n aardse uitkoms. En Jesus gaan nou Jerusalem toe en hy gaan met mag koning gemaak word. En dan wil ons die belangrikste posisies in sy regering hê. Hulle dink aardse uitkoms die hele tyd. Hulle wil die stormwind en die mag en die vuur en die aardbewing sien. Die openbaring, nou is God by ons en nou gaan ons wen. In aardse omstandighede wen. En toe Jesus gevange geneem word, roep hulle uit, kruisig hom. Want hy was nie die Messias soos wat hulle hom wou hê nie. Hulle wil die aardbewings en die vuur en die stormwind en die aardse regering sien. En hulle besef nie dat Jesus God met hulle is nie. Kom ek en jy gaan sit meer kere in die skadu van die kruis, aan die voete van 'n lewende God. Gaan spandeer tyd in stilte by die Here Jesus. Gaan sit in daardie plek van stilte tyd van jou, wanneer God jou besoek in die stilte van jou stilte tyd, in die krag van sy woord, sonder dat dit vir jou sigbaar en hoorbaar en voelbaar hoef te wees. Liewe gelowige, jy sal nooit die Agabs en die Isebels van hierdie wêreld kan hanteer, as jy nie in die stilte van jou stilte tyd die teenwoordigheid van die lewende God ken en daar tyd spandeer nie. Meer as Elia ken ek en jy die openbaring van die krag van God. En tog lê so baie van ons mense in die skadu van die besembos. Ons fokus op ons gevoelens en ons emosies. Ek voel alleen, ek voel soos 'n mislukking, ek voel moeg, ek voel ek wil vlug, ek voel ek kan nie, ek voel onder die besembos, ek voel die fokus is op my en op ek, en ek voel. Wat maak jy hier, Elia? Hy antwoord toe, ek het my met hart en siel aan u gewy, Here. Die Israeliete, hulle het my verlaat, hulle het die altare afgebreek, net ek alleen het oorgebly. Ek wil nie meer nie. Die Here duld nie Elia se selfbejammering nie.
Die opdracht vir Elia is eenvoudig. Die Heer het vir hom gesê, ek is hier. En dan niks meer rondom die selfbejammering, jammering, en een getroetel, en een ach kom nou, ach shame Elia, aan moet nie bekommerd wees nie, Elia, ach Elia, ek jy weet mos, ek is lief vir jou en Elia, niks hiervan nie. Die Heer het vir hom gesê, Elia, ek is by jou. Staan op, gaan doen jou werk. So hartseer is wat hierdie hoofstuk 19 vir my is. So mooi is hierdie stuk hier op die einde, wanneer die Here vir hom gewys het wie hy is. Kyk daar in vers 14 is dit waar die Here weer vir hom sê, wat maak hier? En dan antwoord hy weer met sy hele hartseer negatieve stukkie. En dan vers 15, maar die Here sê vir hom, draai in jou spore om na Damascus woestyn toe, en as jy daar aankom, dan, en dan sê vir hom, gaan salf jy die een koning, dan salf jy nog een koning, en dan salf jy Elisa in jou plek as priester. Draai in jou spore om, en gaan doen wat ek vir jou sê. Jy kan een nota hiervan maak. Die beste raad teen die besembos gevoel, soek die teenwoordigheid van die levende God en gaan wees gehoorsaam. Sit jou gevoelens in jou emoties, in jou belewenis een kant. Jy hoef nie God se teenwoordigheid te sien om te weet dat het daar is nie. God is by jou. Neem hom op sy woord. Hy het dit beloof. Hy sê dit oor en oor. Hy woon deur sy gees in jou. Jy het sy tempel geword. Hy woon in jou, hy is by jou, jy glo dat hy die levende God is. En nou moet jy tyd in sy teenwoordigheid spandeer, en jy moet gehoorsaam wees. Ek weet nie of daarvan nie is wat dit onthou het, en dit raak gelees het nie, maar in hierdie opdrag wat die Here vir Elia gee, is daar een stukkie humor, ironie en hartseer, wat die Here dan vir Elia wys, vers 18. Maar ek sal in Israel die 7000 laat oorbly, wat nie die Baal beeld aanbid het nie. Elia is negatief. Elia bejammer homself, ek alleen het oorgebly. Daar is niemand nie. Niemand help nie. Niemand verstaan nie. Niemand is saam met my nie, niemand glo in my, glo in my nie, niemand glo saam met my nie, ek wil nie meer nie, ek is alleen, en antwoord die Here om en sê vir hom, ga net, gaan doen wat ek vir jou gesê het om te doen, om jou te help, 7000, jy is nie alleen nie, God is by jou, maar die Here stuur ook vir my en vir jou na mekaar toe as medegelowiges om saam met mekaar te staan. Ek wil afsluit met Matteus 11 vers 28. Kom na my toe almal wat uitgeput en oorlaai is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag, en my las is lig. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is. Kom na my toe, sê die Here vanmôre vir jou, wat onder die besembos lê. Kom net, kom sit in die skadu van die kruis. Kom sit net in die teenwoordigheid van die levende Here. Maak jou Bybel oop. En as jou woorde in gebed opraak, gaan sit net doelbewus in die teenwoordigheid van die Here. En as jy soos Elia moet bely wat jou bang maak en wat jou jaag en wat jou moeg maak, te belangrike plek om voor die Here te gaan erken, dat jy daar die besembos gevoel het. Die Here vra vir jou, hoe kom jy hier? Vertel dit vir hom. Al het die Here precies geweet wat in Elia se lewe en gemoed aangaan, het hy nog steeds vir hom gesê, hoekom is jy hier?
zodat Elia kans kan hê om sy binneste voor God uit te stort. En dan tel die Here hom op, stuur hom. Kom, lieve gelovige, kom sit in die skadu van die kruis. En dan staan jy op in die teenwoordigheid van die levende God. En jy gaan doen waarvoor hy jou stuur. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, dankie dat ek vanmorgen hier onder my besembos of in my huis, in die kerk, in my plek waar ek partykeer alleen voel, emotioneel afgestomp voel, stikkend is, verinneweer is, uit mekaar gejaag voel, waar die wêreld nie vir my meer een lekker plek is nie. Here, dat ons vanmorgen hier onder die besembos van die lewe op aarde kan weet, U is by my. En dat ons vanmorgen soos Elia kan bely en dan ook kan byvra, Here, vergewe my, omdat ek bang word en alleen voel en gejaagd voel en wil vlug en partykeer nie meer wil lewe nie. Here, kom sit hier in die skadu van die kruis. Hier aan die voet van die opgestaande Here Jesus, hier by die oop graf en by die beloftes van die skrif. U is by my. Ek glo dit. Here, wanneer ek hier van hierdie diens af opstaan, dat ek sal teruggaan na my huwelik toe, wat ek partykeer voel nie meer die moeite werd is nie. Sal teruggaan na my huis en my kinders, sal teruggaan môre na my werk en my omstandighede. En dat ek net sal weet, omdat ek weet, omdat ek weet, omdat U so sê, U is by my, en U sal my nooit uit die hand laat glip nie. Dankie dat U dit herhaal in die Nuwe Testament. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, almal wat onder besembosse sit. Ek sal vir jou rus gee. Ons eer en aanbid U in Jesus se naam. Amen. Ons loflied is vanmorgen uit ons bundel, lied nummer 37. Lied met die opskrif, Ek was eensaam en verlaat. Ek lees vir ons van die eerste versie af. Ek was eensaam en verlaat, al was mense rondom my. Daar was niemand wat my verstaan. Maar U woord kom toe helder na my. Maar die twyfel kom toe weer. Is ek 'n kind van God of nie? Maar sy woorde kom helder deur. Uit my hande ruk niemand jou nie. Nie meer eensaam en verlaat. En ek voel nie meer so moeg. Want U juk, Heer, is werklik sag. En U las is 'n vreugde, dis lig. Kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, kom na my toe, ek gee rus. Toe ek opstaan en nog verward my hand in syne lê, kry die lewe sin en ek vind rus in hom. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Heilige Gees is met elke een van u. Amen. As die Here dit op u hart lê om so 'n offergawe te maak, ons is nie by mekaar in die erediens nie, Hoe dit ook al op die hart lê, daar is vir u die inligting op die skerm. Mag die Here vir u seën met 'n wonderlike Sondag. Totsiens.